Hallo julle. So die lekkerste ding is om in die woord in te delf en ou goed wat weer vir jou nuut word omdat jy in 'n nuwe seisoen is. Kom ons kyk gou 'n bietjie na Habakuk. Habakuk 3, baie van ons ken Habakuk. So hy begin met: al sou die vyeboom nie bot nie, al sou daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en daar geen klein vee in die krale meer wees of beeste in die beeskrale nie. Dit klink redelik ernstig, nê? So as ons dit na vandag se tye vat, geen petrol in my kar, geen kos in my kas, geen salaris, dalk nie werk nie. So iets. Dan sê Habakuk: nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. En ek dink by myself, o my wêreld, wanneer daar soveel dinge in my lewe verkeerd moet gaan, gaan ek presies dit sê: nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Laat 'n mens bietjie dink, nê? En net daarna sê hy: die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. So ek wil vir jou sê, hy is aan jou kant, hy het jou. Hoe glo jy vandag? Glo jy regtig met die volheid van opregtheid in jou hart dat hy hierdie vir jou kan doen en vir jou oneindig lief is? Kom ons kyk 'n bietjie vandag of ons regtig vertrou, soos Habakuk, en ons verhouding so met hom is soos wat Habakuk se is, dat ons oor niks bekommerd hoef te wees nie. Tot volgende keer.